is hy ook met hulle, maar meer nog, hy is in hulle. En John en Megan en Eli en Ezra, ons seën julle vanoggend in die naam van Jesus Christus. Ons seën die pad wat julle vat. Ons seën julle die openbarings en julle verhouding met God. Mag julle altyd in eenheid wees met mekaar, met hom, onderwerp onder die magtige hand van God, en hy lig julle op die regte tyd. Ons seën julle vanoggend, mag die Heilige Gees kragtig op julle rus. Mag die mense se lewens verander word waar julle gaan, dat hulle nooit weer dieselfde sal wees nie. Julle is 'n blessing, 'n seën vir die liggaam van Christus. Amen. En God se liefde gaan saam met julle soos 'n vuur, is hy in julle en hy is om julle. En hy sal julle lei in die dag, hy sal julle lei in die nag, en elke besluit wat julle maak sal gevul wees, sal gelei wees met die Heilige Gees, sal God se gedagtes wees. En wanneer julle praat, sal dit nie julle wees wat praat nie, dis hy wat praat. Amen. Here, so laat u koninkryk oor hulle kom. Ons seën hulle vanoggend. Ons seën hulle vanoggend in die naam van Jesus Christus, naam bo elke naam. Beskerm hulle, voorsien in hulle behoeftes, Here. Heilig is u, Here, so raak hulle nou aan. Ons seën julle, ons is lief vir julle, en ons celebrate saam met julle. In Jesus naam. Amen. Amen. Geef vir 'n lekker hande klap aan die pragtigste mense. Goed van dit julle hoor. Ons het nog 'n nuweling in die kerk, maar julle het hom seker al gesien, maar daarna hulle het 'n babatjie. Ek hoop sy hoor nou daar agter dat sy hom gou vir ons bring. Wie veel het al daarna sy babatjie gesien? Net jy. 3, 4. Julle ander, ek het hom vanoggend die eerste keer gesien, hè. Maar Rita het hom ook gesien. Daar nee, waar is hy babatjie? Bring hom gou. Haal hom met die kerrykot uit. Ek dink sy voet hom dalk nou en sê wag eers laat hy net klaar eet, laat hy kan. Maar is dit pragtig. Amen. Daai goedjies, ek sê altyd vir Rita, as hulle so kom, het julle al 'n babatjie gereik, het 'n spesifieke reuk. Dan sê ek, dis hoe die hemel reik. Hy kom pas uit die hemel uit, jy weet, so, dis die hemel reik. So, ons gaan 'n bietjie daai baby kyk. Daar eintlik het die kerrykot uit losgemaak. Hulle maak hom vas met rieme en kettinge as bang iemand vat hom. Marco, bring kom maar saam. Kom, jy het aandeel in die storie. Ons kan jou nie los nie. Yes, hy is amper so lank sy pa. Watch out. Halleluja. Kijk, hy gesig nie. Kijk daar, oma. Dreig om. Ja. Die wat nog nie moeilijk kyk, jy kyk dit die dingetjie. Te pragtig, nee. Ek net so 'n bietjie hoe vas voor hulle gaan sit. Kyk net. Nee, te mooi. Is eerste prys. Dit wen hierdie ene, ja. Is te pragtig. Ja, wie van julle beplan iets wat ons nie van weet nie? Ja, so ons is so dankbaar. En een van die dae gaan die babatjie toe en die Here as hulle nie al klaar gedoen het nie, maar ek is oortuig, daar's 'n storie. As kies ek jou tyd vat. 'n Ou vertel wat hy was in die hemel. Nou ek glo nie almal sê ons in die hemel was daar nie, maar hierdie ou sê was daar. En toe is daar kindertjies en goetjies na om 'n engel wat hulle besig is hulle teach en leer en toe vra hy nou hierdie goetjies waar kom hulle wie's hulle nou waar kom die klomp kinders vandaan? Toe sê hy vir hom dis die kinders wat se ma's het hulle wat is hy woord? Abokeers, so iets. Al die baie 'n bietjie afgebring, doodgemaak. Wat wag dat hulle ma's ook hier kan kom en kan weet wat hulle is. Dis wat vir hom vertel. Ek vertel jou net dit hulle is vir die Here net so belangrik soos 'n ou man van 100 jaar oud. Nee, net so belangrik ook vir hulle het Here Jesus gesterf en ons is so dankbaar vir die mooi dingetjie. Baie geluk julle twee. Het jy se kopie? Ja, daar's Amen. Ek gaan met u vanoggend gesels daar uit Efesiërs uit. En Efesiërs 3 van vers 1 af. Eintlik om by Efesiërs 3 te kom,
Moet ek vir 1 en 2 weer lees. Maar 1 en 2 vertel van hoe ons in Christus is, alles wat dit vir ons beteken, al die genade wat daarmee saamkom, al die seëninge wat daarmee saamkom, maar in hoofstuk 3 vers 1 begin Paulus en hy sê, oor al die goed wat in hoofstuk 1 en 2 gebeur het, al sy daar skryf, hy sê, om hierdie rede is ek Paulus die gevangene van Christus, vir julle wat heidene is. As jy ten minste gehoor het van die bediening van die genade van God, wat aan my verleen is vir julle, dat hy aan my deur openbaring bekend gemaak het, die verborgenhede, of die verborgenheid, soos ek tevore kortliks geskryf het. So, hy kom en hy sê vir hulle, dat die Here in hom 'n openbaring gegee het, dis verborgenheid. So daar's goed wat hy sê het gebeur, wat voorheen nie gewees het. Die verborgenheid is iets wat nie geken is nie. En skielik kom dit te voorskyn. Hy sê, maar die Here self, en ek wil jy moet sien wat daar staan, hy sê, die Here self het die verborgenheid aan hom bekend gemaak. Dit was toe was, het hy oopgemaak. Dit wat mense nie geweet het nie, het hy skielik oopgemaak, so kan sien en verstaan wat aan die gang is. En wanneer hy praat van daardie verborgenheid, kan u saam met my net vinnig lees, Efesiërs 1, dan sê hy in vers 9, praat hy iets van die verborgenheid, ek wil dit vinnig net vir jou lees, Efesiërs 1:9, hy sê, doordat hy aan ons die verborgenheid van sy wil bekend gemaak het, na sy welbehae, wat hy in homself voorgeneem het. So hier kom hy ook vers 9 in hoofstuk 1, 'n verborgenheid wat hy bekend gemaak het. Wie van julle weet, as die verborgenheid bekend gemaak is, dan is dit nie meer verborgen nie. Dit is nou oop. So vir almal om te weet. Om die volheid van die tye te reël, met die doel, om alle dinge wat in die hemel, sowel as op die aarde is, onder een hoof in Christus te verenig. Nou kom vertel hy vir jou, Jesus is die hoof van dinge in die hemel, dis die geesteswêreld, en die dinge op die aarde, dis wat ons sien, hy is die hoof oor dit alles. Hy sê, in hom, wie ons ook 'n erfdeel ontvang het, na ons van tevore daartoe verordeneer is, ooreenkomstig die voorneme van hom, wat alles werk volgens die raad van sy wil. Hy sê, sodat ons kan wees tot lof van sy heerlikheid. Ons het reeds op Christus gehoop het, in wie julle ook na julle woord van die waarheid, die evangelie vir julle redding gehoor het, en wie julle ook geglo het, verseël is met die Heilige Gees van die belofte, wat die onderpand is van ons erfdeel, om sy eiendom te verlos. So, hier kom en hy vertel, wat is hierdie verborgenheid? Dit wat God kom doen het in ons, dat ons kan wees tot lof en eer, wees lof van sy heerlikheid. Ons het op hom hoop. Nou, ek wil net iets sê, wat nou, terwyl ek met jou praat, in my hart opgekom het, en verskoon dat ek so 'n bietjie terug gaan Genesis toe. Maar Genesis kom, en hy sê ding, hy sê in Genesis 'n ding, en die Here praat, hy sê, laat ons mense maak na ons beeld en gelykenis. En hy het gesê, hy sê, en laat hy, dan wys hy, ons is meer voor, dan sê hy is singular, laat hy sal heers en oor alles wat geskep is, en hy vertel oor die heerskappy. En terecht, dink hy ou baie keer toe hy vir Adam en Eva gemaak het, dit is hulle. Maar het kan nie hulle wees nie, want soos iemand gesê, Adam kon nie eens ordentlik oor sy vrou heers nie, hoe die hoenders wil hy nou oor die ander goed geheers het, dit was nie hy gewees nie, het niks tevoorskyn gekom nie, dit kon nie hulle gewees het nie, want toe die duiwel met hulle praat, het hulle nie gestaan in plek vir heerskappy nie, die ou het hulle rondgeskuif soos hy wil, deur mooi woorde en verleidelike dinge te sê, het hulle het nie geheers nie, dit was nie hulle nie, maar hy maak 'n belofte, hy sê, hy praat met die saad van die vrou wat sal kom, en daardie saad wat die slang sê in die harskeem byt, maar hy sal jou kop vermorsel, hy wys toe na Jesus Christus, so die persoon wat hy in gedagte gehad het, wat sou kom na die beeld en gelykenis van God, is een man, sy naam is Jesus Christus. Ek weet julle is vir jou geskok, en gedog as Adam en Eva, hy het nie geheers nie. Dat is een man wat geheers het. Wie van julle weet waarvan praat ek? Spaar ons die koppe skud, die ander ons wonder nou verskriklik, dat ek vir Adam so nie tande kan skop. Maar hy was dit nie. Here Jesus
is die enigste persoon gekom het en gesê het, as julle my sien, het julle die Vader gesien. Hy is die enigste een gesê, hy sê die Vader is in my en ek is die Vader, en as julle my sien, Filippus, het julle hom gesien. Dis ek is die Seun, dis ek wat gekom het om te heers. Dis ek het aangebreek, hier is ek. Oh God, is julle nog stil hier? Of skreek te hard? Net ernstig. Ek probeer jou van 'n ding afstamp. Weet, jy moet verstaan, in prediking kom na 'n plek wat God met 'n mens praat en jy moet goed sê wat die mense nie van hou nie, maar wat hy van hou. Die Bybel praat ook van Adam as 'n lewende siel. Maar hy praat van Jesus as die tweede Adam of die laaste Adam, die lewendmakende gees. Is julle by? Wie van julle weet hy is die grootste? Hy is die heerlikste. En hy is die een wat toe die Vader in Genesis begin skep, toe hy sê dis wat ons gemaak, was sy plan nie hier voor oë nie, sy plan was vir die ewigheid. En hierdie persoon wat hy maak, na sy beeld en gelykenis. Nou kom Jesus Christus, ons glo in hom, en Paulus praat van die verborgenheid wat oopgemaak is, en hy praat van hierdie dinge, hy sê in hom, vers 11, Efesiërs 1, en wie so erfdeel ontvang het, nadat ons van tevore daaroor of daartoe verordeneer is, ooreenkomstig sy voorneme. Vers 12 sê, sodat ons kan wees tot lof van sy heerlikheid, ons wat op hom, op Christus gehoop het. So hy kom en hy sê, ons moet wees tot lof van sy heerlikheid. Sê saam met lof en heerlikheid van Jesus Christus. Dis waarvoor ons hier is. Ons is weergebore. Die Bybel sê ons is saam met hom begrawe deur die doop in die dood, en ons het saam met hom opgestaan in 'n nuwe lewe. Inteendeel, die Bybel sê, net soos God hom opgewek het in 'n nuwe lewe, hy sê ons ook in 'n nuwe lewe kan wandel. Is julle by my? Wie van julle weet, as daar iets nuut is, dan is daar 'n ou ding wat weg is. Saam begrawe, 'n nuwe iets wat opgestaan, ons het 'n nuwe lewe in Christus Jesus. Is 'n ander lewe. Hierdie lewe wat ek en jy het, en dis Paulus se hele Efesiërs gaan nou praat oor Christus in ons. Christ in us, Christus in ons. En ons in Christus, hierdie eenheid, hierdie saamwees, so die wêreld hom kan sien in die kerk. Want die wêreld in die kerk sien ons veronderstel om die verreëse Jesus te sien. Baie keer gebeur het nie, maar is nie God se skuld nie, dit is sy plan. Dis wat hy moet gebeur. En dit gebeur wel. Die ouens wat dit mis, is omdat hulle wag vir een dag. Terwyl God sê, ek wil nou myself in my kerk, en deur my kerk, in die wêreld openbaar. Is julle nog by my? Waar was ons gewees? Efesiërs 1. Kom ons gaan terug na Efesiërs 3 toe. Daar sê. Hy sê in vers 4, waardeur julle, as julle die goed lees, my insig in die verborgenheid van Christus kan verstaan, wat te ander tye aan die mensekinders is nie bekend gemaak nie. Nie soos dit nou aan sy heilige apostel profete geopenbaar is deur die Gees. Naamlik, dat die heidene is nou mede-erfgename, medelede van die liggaam, en mededeelgenoot aan sy belofte in Christus deur die evangelie, waarvan ek 'n dienaar geword het, volgens die gawe van die genade van God wat aan my gegee is, ooreenkomstig die werking van sy krag. Hy sê in vers 6, die heidene is nou mede-erfgename. Ek wil dit net vir jou weer lees in hoofstuk 2. Hoofstuk 2 vers 19. So is julle dan nie meer vreemdelinge en bywoners nie, medeburgers van die heiliges, huisgenote van God. Kan jy hom die Amplified gooi net? Ek wil net kyk wat sê die Amplified daar. Los maar. So is julle nie meer vreemdeling, maar bywoners, maar medeburgers van die heiliges, huisgenote van God. Amen. So, hy sê het vir ons in hoofstuk 2, hier kom herhaal hy in hoofstuk 3 vir ons hierdie selfde storie, en hy kom sê vir ons in hoofstuk 3 hierdie ding. Julle is mede-erfgename, medelede van die liggaam,
en mededeelgenote aan sy belofte, deur in Christus, deur die evangelie. Kyk gou vir my, as jy nie 'n Jood is, is jy 'n heiden. As jy 'n Jood is vanoggend, dan verskoon ons jou. Maar selfs hulle gaan na die Here toe deur Jesus Christus. Geen ander manier nie. As jy nie Jood is, as jy heiden, maar hy kom en sê, ons is nou mede-erfgename, medelede van die liggaam. Mededeelgenote. Hoor nou wat sê, hou het aan moet sê. Hy sê het vir ons mede-erfgename, medelede, mededeelgenote aan sy belofte in Christus, deur die evangelie. So, ek wil hê jy moet verstaan, in die vroeë tye is dit nie openbaar nie, maar as openbaar toe, Paulus hier goed begin praat, en hy sê vir ons, en ek praat met jou wat hier sit, kan jy asseblief gou, julle almal die sit, 'n vinger in die lug druk, die wysvinger. Dan sê jy, hy praat met my. En as God met jou praat deur sy woord, wil jy nie maar luister nie en begin glo en begin bely. As jy aan jou huis is en jy kom vanoggend ingestap en dinge is nie lekker daar nie en dis die mekaar en die hond het hier iets gedoen en die kat iets daar en jy's nie lekker nie, dan as jy daai goed sien dat in jou hart opkom, ek is 'n mede-erfgenaam. Ek is 'n mede lid van die liggaam. Ek is 'n deelgenoot, 'n mededeelgenoot. Nou hierdie drie goed wat ek nou is preek op hulle eie wat ek nie gaan doen nie, aan sy belofte in Christus, die evangelie. So ek en jy is saam met God in Christus Jesus, verborge in al sy krag en heerlikheid. Ek gee nie om hoe jy voel nie. Onthou in die begin van diens ek gepraat van geloof. Jou gevoel is 'n ding wat jou hel toe sleep. Gevoel is 'n ding jou in die dieptes van die duisternis laat afval. Wie weet waarvan praat ek? As 6 weet waarvan ek praat. Gevoel vat jou in 'n plek in, wat jy voel, daar's mense wat selfmoord pleeg. Daar's mense wat verslaaf raak aan goed, om net daar uit te kom. Dit is wat gevoel doen, maar geloof in die Here Jesus, vat my hoër as enigiets anderster. Is u by my? Ek weet ek so preek, daar's sielkundiges in die kerk, pastore en dominees, wat in die sielkunde studeer, vir jou sê, jy moet dit nie so erg vat nie, jy weet jy, die mense kan teleurgesteld wees. Ek wil net iets vir jou sê, as jy in Jesus glo, en glo in wat hy sê oor jou lewe, sal jy waaragtig nie teleurgesteld wees nie. Kan nie teleurgesteld wees nie. Hy is die een wat my hoër vat. Hy sê in vers 7, ek het 'n dienaar geword van hierdie goeie nuus, volgens die gawe van die genade van God, wat aan my gegee is, ooreenkomstig die werking van sy krag. Aan my die geringste van al die heiliges hierdie genade gegee, om onder die heidene die evangelie van die onnaspeurlike rykdom van Christus te verkondig, en vir almal aan die lig te bring, wat die gemeenskap is van die verborgenheid, wat van alle eeue af verborgen was in God, wat alles geskaap het deur Christus. Verskoon my. Hy sê, vers 9, vir almal aan die lig te bring. So hy wil dit aan jou openbaar. Sê asseblief saam met my, hy wil dit aan my openbaar. Sê saam met my, daar's 'n openbaring van God in Christus Jesus, wat aan my toe moet kom. Wie is nog by my? Kerk, ek preek nie omdat ek moet nie. Of wil nie, ek is geroep, God het my geroep en gesê, ek moet jy goed gaan preek. Nou, ek kan saam met jou gaan voel en medelee en al jou goed in jou deurgaan, of ek kan vir jou sê, daar's 'n ewige hoop. Hierdie hoop is nie 'n gevoel nie, dit is 'n persoon. Die Bybel sê Christus is ons hoop. Die het opgestaan uit die dode. Dis die lewende hoop. 'n Hoop wat vir jou krag en genade gee, deur van jy al die moeilikheid. Hy sê hierdie ding, en vir almal aan die lig te bring, wat die gemeenskap is van die verborgenheid, wat altyd verborgen was. So dat nou in vers 10, deur die gemeente, wie is die gemeente? Is die kerk. Is u deel van die kerk? Kom, dat ek net sien preek saam, nie dat ek doodgaan nie. Nie wag vir iets wat gebeur nie.
As die gemeente, aan die gemeente, dis ons is deel van daai gemeente, aan die owerhede, in die magte, in die hemele, die menigvuldige wysheid van God bekend gemaak kan word. So, hierdie goed is so groot, hy gebruik ons. Ons het gesing net, let him that is weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich. All that stuff is in the Lord Jesus Christ. Is jy nog by my? As jy vanoggend hom glo, is jy in Christus. Hy sê, deur die gemeente, deur sy kerk, wêreldwyd, ons ingesluit, wil hy aan die owerhede, die magte, al hierdie goed wat daar in die hemel is, wil hy sy menigvuldige wysheid bekend maak. Volgens vers 11, die ewige voorneme wat hy opgevat het in Christus, ons Here. So al hierdie openbarings kom in Christus en deur Christus, in wie ons die vrymoedigheid en die toegang het met vertroue deur die geloof in hom. Daarom bid ek, dat julle moedeloos word by my verdrukking, terwille van julle nie, dit is julle eer. Hy sê, geliefdes, hy skryf dalk hierdie ding in die tronk. Hy sê vir hulle, jy weet, ek is hier, ek wil nie al die goed lees, maar hoeveel keer is hy geslaan, en as het hom gebeur het, maar hy skryf hierdie goed, en hy sê het vir die kerk, luister, ek gaan nou wel deur hierdie goed, maar as ook ek die goeie nuus vir julle wil bring. Nou ek weet, baie ouens sal sê, ja geliefdes, Paulus was in die tonk, jy weet het, toe het hy goed geskryf, en nou moet ons so sleg voel daaroor, ons moet ook geslaan word in die tonk wees, dat ons saam toe kan voel. Nee, hy is geslaan oor die goeie nuus. Nie John oor die slegte nuus nie. Die goeie nuus, wie ons is in Christus Jesus. Is jy by my? Sê saam met my, dis goeie nuus. Dis goeie nuus. Kijk, ek het in die begin gesê, wat jy glo is wat jou pad langs kom. Dit wat jy glo is wat met jou gebeur. Ek het in die lewe gesien wat mense twak glo en om hulle gebeur. Ek onthou 'n vrou jare terug, vir my kon sê, die eerste was, ek het haar pas getrou en haar man. So 2 weke later kom by my kuier en sê, sy sê vir my, jy weet seker ek en hierdie ou gaan skei. Ek sê, nee, 2 weke, wat weet ek nie? Sy sê, nee, jy verstaan nie. Sy sê, weet jy, my ouma is geskei, my ma is geskei, dit het my sussie al gebeur, so it's coming my way. Raai, wat het gebeur? Sy het toe gekry wat sy voor gevra het. Want sy het bely wat gaan gebeur, geglo dit gaan gebeur, en toe het dit gebeur. As jy by my, die dwaas. As jy begin bely, wie ek is 'n erfgenaam. Ek is deel van sy koninkryk. Kerk, as ek die goed praat, preek ek net vanoggend, omdat ek sien wat Paulus sê nie, daar's 'n tyd in my lewe, wat ek en Rita deur goed gegaan het, baie jare terug, oor 30 jaar terug, en hier's van julle wat nou vanoggend hier sit, wat ek van ken en weet en sien, en sê, jy het nie gekloe waardeur ons is nie. En jy is nog nie daardeur nie. Die moeilike tye gegaan. Moeilike tye, verwerp, geldloos, werkloos, amper godloos, behalwe by haar, by my. Ek wil niks bid nie, ek wil die Bybel lees, ek wil nie kerk toe gaan nie vir jare, 2 jaar. Hy het gewoon gegringsel kerk toe gaan, nek. En so nou dan nek sy met 'n kerk, en as ek weer daar uit, ek wil niks weet nie, ek was daar, maar ek probeer iets vertel, ek was op 'n plek, wat het 'n moeilike plek was. Ons kom met die moeilike tyd, maar die oomblik, toe die Here een aand vir my sê, ek het jou nog nooit verlaat nie. Die aand toe die is 'n teks wat ek ken, ek het vir jare het gepreek, en skielik kom sê hy vir my, ek het jou nog nooit verlaat nie. Toe gaan die liggie aan vir die eerste keer in my lewe, dat dit wat ek preek die waarheid is. Ja broer, maar jy weet, as jy by daai plek instap, wie het julle al gehoor, ekskuus nou dat ek nou afdwaal, maar ek moet dit doen. Ek het die boodskap baie gehoor, maar broer, as jy daar by die kroeg instap, nee, dan bly die Here agter, tot jy weer uitkom. En broer, as jy 140 ry, dan klim die Here uit die kar uit, want dit is net 120. En jy weet, ken hy goed wanneer die Here jou 'n bietjie los. Hy sê,
Niks sal jou uit my hand uitruk nie. Ek moet nog nie aan kroeg toe gaan, ek vertel net vir jou die waarheid. Want ek ken mense wat in die kroeg gered is. Ek ken 'n groot evangelis toe hy uit die kroeg uitstap. Toe ontmoet hy God aan die buitekant wat seker van hom gestaan en wag het. Maar ek ken mense wat binne in die kroeg op keer gekom het. Ek het ouens gehad wat die bestuurder vir die drankwinkel, en nou as jy sê ek praat van drank nou nie, maar kyk, dit is 'n vloekse ding, hy verniel mense. En die Here red sy siel. Ek wil net vir jou vertel, hy sê ek sal jou nooit begewe en nooit verlaat nie. En ek wil vanoggend iemand moet hier hoor, ek weet nie waar jy in jou lewe is nie, maar waar jy ook al is jou idee van die lewe, wat jou daar het. Die idee wat God het is, ek sal jou nooit in die steek laat nie. Jy is 'n erfgenaam, 'n mede-erfgenaam, mededeelgenoot aan die liggaam van Jesus. As jy by al wat ek probeer, change your mind. Kop tot inkeer, bekeer jou kop, kry jou denke reg en begin glo dit wat die Here sê. Daarom sê, moenie moedeloos word by my verdrukking nie, want dis goeie nuus wat ek vir julle bring. Om hierdie rede in vers 14 buig ek my knieë voor die Vader van ons Here Jesus Christus, van wie elke slag in die hemel en op die aarde sy naam ontvang, dat hy aan julle mag gee na die rykdom van sy heerlikheid, om met krag versterk te word deur sy gees in die innerlike mens. En ek het nie begin praat oor Adam en die tweede Adam. Ek wil net iets kyk, dat hy, dis die Here, aan julle, toe hy vir die kerk skryf, is dit geskryf vir hulle, maar dit het 'n effek ook in ons lewe, en hy sê ook vir ons, dat aan julle mag gegee word na die rykdom van sy heerlikheid. Kyk vir my, wie glo die Bybel? Hy sê, Gods woord, dat aan julle gegee word die heerlikheid, of die rykdom van sy heerlikheid, om met krag versterk te word, deur sy gees en innerlike mens. So God wil jou in jou innerlike mens, deur sy gees versterk. Is jy nog by my? Sê saam met my, hy wil my innerlike mens, deur sy gees versterk. En dis wat hy wil doen. Paulus bid dit. Die rykdom van sy heerlikheid. Daai rykdom is sy teenwoordigheid. Sy teenwoordigheid in jou. Wil hy jou in jou innerlike mens versterk. God in jou wil jou versterk en verkoop en sê, jy is nie 'n loser nie. Jy is nie 'n verloorder nie. Jy is nie 'n washout nie. Jy is nie whatever jy dink van jouself nie. Ek het gekom om jou deur my teenwoordigheid in jou innerlike mens te versterk. In vers 17, sodat Christus deur die geloof in julle harte kan woon. Sien julle, ek sê, Christus wil deur die geloof. Sê saam met deur geloof. Ek vra weer, wat glo jy? Onthou jy begin, wat glo jy? Glo jy dat Christus in jou hart woon? Ag, Here, help die kerk. Wie van julle glo dat hy hart woon? Het jy geweet dat hy die een is wat die dood tot niet gemaak het? Wat sonde mee afgereken het? Wat met die duiwel afgereken het? Wat met alle siektes afgereken het? Wat met die armoede afgereken? Hy het met alles afgereken. Hy is die koning van die konings. Hy het 'n naam bo elke naam. En die skrif sê, sodat hy deur geloof in jou hart kan bly. Herman, is jy hier? Nou wil ek daai vraag vra. Klink vir jou dom. Maar let it be. Glo jy vanoggend dat Christus in jou hart bly, is my vraag. As jy net nou hier uitstap, glo jy dat hy agterbly of dat hy in jou hart bly? Hy sê deur geloof. What do you believe? God in my. Christus in my. Wat ook die omstandighede buite, wat ook die emosies, hy sê, die geloof in julle harte woon. Julle, wat in die liefde gewortel en gegrond is, God is liefde. En julle in staat kan wees, om saam met die heiliges ten volle te begryp, wat die breedte, lengte en die diepte en die hoogte is. En wanneer hy hier praat,
saam die Heiliges te besef of te begryp wat die breedte, lengte, diepte en hoogte is. Julle wat wiskunde gehad op skool, weet hy praat daar van 'n kubus. 'n Kubus, nee, wie van julle weet 'n kubus? Wie het al hierdie ding gesien, verskillende kleure en goed wat hulle so draai? Hulle noem dit 'n kubus. Sy breedte, sy lengte, sy diepte, sy hoogte is almal gelyk. Nou die wiskundige ouens praat van daai tipe ding as volmaak. In die wetenskap of in die wiskunde, dit is 'n volmaakte ding. Al vier goed is gelyk aan mekaar. Jy kan nie beter as volmaak. So, wat hy hier sê, jy in staat kan wees om saam met al die heiliges die volle begryp wat die volmaaktheid van die Here is. Soms sien ons dit nie so, maar ek lê jy moet weet, hy is 'n volmaakte God. Hy het vir niemand raad gevra toe hy geskep het nie. Hy het niemand raad gevra toe hy gedoen het hierdie eeu tot vandag toe nie. Dit was hy. En sy planne werk volmaak uit. En hy wil hê vanoggend jy moet weet dat die volmaaktheid van God woon in jou. Wie is nog by my? Ek praat nie van jou volmaaktheid nie, want party ons weet nie eens 2 en 2 is 4 nie. Ek praat van die volmaaktheid van almagtige God. Is julle by? Sy saam by volmaaktheid van God wat in my woon. Dit is Jesus Christus. Wie as ek hier gaan begin besef, wat het ons gebeur? Die prys wat betaal is. Ons nek en groan en moan oor goed wat nie daar is nie. In plek dat ons begin blydskap en vreugde oor wat daar is en dat die volmaakte God en al sy heerlikheid, die geloof binne in my bly. Amen. Kom ons gaan aan vers 19. Sê so, en die liefde van Christus te ken, wat kennis oortref. As jy sê liefde te ken, wat kennis oortref. So, dit beteken, kennis is iets wat jy weet. Ervaring is iets anderster. Is dit reg? Dan kan ek nie dadelik, ja, daar kan ek hierdie ding so gebruik. Kennis is, as jy weet dat 'n tamatie is 'n vrug. Dit is so. Tamatie is 'n vrug, gaan kyk maar. Dis kennis. Maar ervaring sê vir jou, jy moenie tamatie en vrugteslaai gebruik nie. Is julle by my? So, hy praat hier iets, liefde wat kennis oortref, maar hy praat van waarheid, hy praat van 'n openbaring, hy praat van realiteit, hy praat van 'n ervaring, 'n belewenis, dat jy iets het, wat mense vir sê, ja broer, ek weet hierdie goed. Dan kan jy sê, broer, ek weet dit net nie, ek het dit beleef. Wie van julle het al goed beleef wat ander mense nog nie beleef het nie? Kom, steek gou maar aan. Ek wil kyk in die kerk, het goed beleef wat niemand nog anders beleef nie. So, jy kan gaan praat van goed wat ander ouens nog net van gehoor het of van boeke van gelees het jy beleef. Jy het die dinge beleef. Hierso by 20ste 21ste November wanneer ons Glory Week het, gaan Johan Stein, als het gewoonlik hier somewhere, alles nou aan die rand, sy getuienis gee. En as jy hoor van goed wat ander mense, wat jy net gehoor het, maar hy sal vir jou sê, ek het dit nie gehoor en ek was daar. Ek het dit goed gesien. En hoe die Here sy lewe omgedraai het. Maar dis ervaring. So hy praat hier van liefde van Christus te ken, wat vir jou sê, hierdie liefde oortref kennis, is 'n ervaring wat jy het. En daai aand toe Here vir my sê, ek het jou nog nooit verlaat nie. Saam met dit het ek besef, hy moet my baie lief hê. Want as ek was, ek hom uitgeskop. As ek God was, sou ek al lank nie daar gewees het nie. Maar dank God, ek is nie. Hy is God. En ek het ervaar daaraan, ek sal jou nie begeven verlaat, daarin ervaar ek sy liefde vir my.
om het te ken, sodat julle vervul kan word tot al die volheid van God. En wanneer jy daai ervaring het, en ek wil hê jy moet tog net lees vers 19. Sê saam met my, vervul. Nee, ook net die wat het glo. Anders sou nie glo, jy moet dit nie sê nie. Die wat glo, sê vervul tot al die volheid van God. Dit staan in die woord van God, dat die skrif wil hê, ek en jy, sê saam met my, ek vervul met die volheid van God. En dit is nie godslasterlik, dit staan in die Bybel geskryf. Tensy Paulus vreeslik laster, maar hy sê dis 'n openbaring wat God vir my gegee het, wat van al die eeue af toe is, wat ek nou vir julle oopmaak, en dit is dat God wil in jou woon in al sy volheid. En hy kom hier en hy sê liefde van Christus te ken, liefde sodat jy kan vervul word tot al die volheid van God. Kyk, miskien moet ek 'n bietjie stil bly. Maar as jy nie hy versie kan onthou, dis vers 19. En as weer gaan lees by die huis, gaan mediteer en sê God het 'n plan. Sy plan is in Christus Jesus. En hy het in my kom woon deur die geloof. En omdat hy in my woon, omdat hy God is wat in my woon, is ek vervul met die volheid van God. Eintlik vir my is dit skrikwekkend. Vir my, ek het toe ek met hier hoofstuk weer lees en die gaan, sê ek vir Here, U slaan my asem weg. Here, my brein het gestop, ek kan nie dink nie. Here, in die mens kom ek daarby nie, maar slegs dat ek glo dat U sê die waarheid is. Gaan kyk 'n bietjie in die spieël. Dan sê vir jou in die spieël, dis nou as jy gered is. As jy in Jesus behoort, as jy glo hy woon in jou deur die geloof in jou hart, dan sê God se volheid is binne in jou. Ek weet nie vir julle nie, maar dit slaan my asem weg. En aan hom wat mag het om te doen, ver bo alles wat ons bid of dink, volgens die krag wat in ons werk. Aan hom wat mag het om te doen, ver bo alles. Ek is amper klaar. Aan hom wat mag het. Wie is hy? Die volmaakte God. Want in sy volheid in jou woon, in sy liefde gewortel gegrond is. Hy wat in jou is, kom en hy sê, hy het mag om te doen, ver bo alles wat ons bid of dink. Sê vir my, waarvoor het jy al gebid? Wie van julle het al vir groot goed gebid? Party ou sê, Here, R10 per maand is genoeg. Wie het al gesê, Here, R1000 die maand sal dit maak, dat ek sien. Hy sê, God het mag om te doen ver bo alles wat jy bid. So wat jy in jou gebed ook al mag vra. Ek wil net vir jou sê, dit wat jy gebed vra, is wat die Here betref, small fry. Want hy het mag om ver meer as dit te doen. Vir die bid. Wat het jy al gedink? Vir jou toekoms, vir jou kinders, vir jou kleinkinders. Wat het jy al gedink? Hy sê, whatever, jou wildste drome. Daar's 'n ander woord ek soek, maar dit wat jy ook al mediteer op, jou wildste goed. Hy sê, God het mag. Dis die God wat in jou woon, hy het mag om te doen ver bo kan dit. Was nou 'n huisie view in Kiepersol en daar sê iemand vir my, is Piet, ek daar wil gaan koffer in Piet en Linda. Hy sê, Jethro, as ek sien, hy sê, ek het julle geken jare terug, en ek ken julle nou. Hy sê, dan kan ek net sien, dis God, wat het gedoen het. In die sienlike, in die reël werk het nie so nie. Maar in God, in die koninkryk, in die koningswêreld, in die heerlike wêreld, hier werk dinge anderster as in die wêreld. En Piet sê, ons kan sien wat God gedoen het. Hy sê, 'n normale lewe werk het nie so nie. Maar ons is
steeds verbaas as ons na julle kyk, wat het God vir julle gedoen? Ek kan so praat, ek het 'n getuienis. Ek vertel hierdie storie want daar's 'n tyd wat dit nie daar was nie, maar ek vertel daar's 'n tyd toe ek begin glo wat ek preek, begin glo wat die woord sê. Nie net mooi woorde is nie, maar sien is realiteite en hy het mag om te doen ver bo wat ek bid of dink. En sê volgens die krag wat in ons werk. Nou wil ek sê, wat is die krag wat in jou werk? Of kan ek vra, wie is die krag? Wie is die gesag wat in jou werk? Kyk toch vir my. Oh ja, ek het soveel keer gebid al hier terug. Ek weet ons bid, maar baie keer bid ons in ongeloof. Die meeste van ons gebede dink ek soms is ongeloof. Dus 'n klompie jare terug, daar het 'n hele paar goed gebeur, maar ek kan net die een uithaal. Toe ek het bid, ek het gedog, ek is nou 'n bietjie wit om te bid, ek nou bid. Maar vandag is die dag wat ek met die Here moet praat. Hy ken my in elk geval, en hy weet wat er in my kop aan. En ek loop en ek bid. Ek sê, Here, vertel my 'n bietjie 'n storie, net so wat ek nou so weet. Ek wil weet, Here, wat gaan hier aan? Here, daar is manne van God, pastore wat hulle hele lewe afgelê het in gemeentes. Tot die dag toe hulle aftree, toe hulle niks oor nie, want hulle het nie geld gehad om goed uit te neem en wat noem ons dit? Polisse te hê en whatever. Hulle het nie gehad nie. Here, nou tree hulle af, daar's verhale wat ek daai tyd geken het, wat in karavane by ander mense bly, ander in 'n ou klein vervalle huis, wat meer lek as iets anders, mense wat swaar kry, en een ou in die AGS is, kom ek sê maar, Dr. François Moller, vir my gesê eendag hier terug, hey, besef jy, dat meer as 50% van ons pastore leef onder die broodlyn. Gaan sleg met hulle. As dan kom ek in jou gemeente vanoggend, en dis dieselfde oggend wat ek goed uitgedeel het, net vir ouens te weet wat die inkomste uitgehaal het. Hy sê, ek kan dit nie glo nie. Dat dit hier gebeur, is nie 'n groot dorp, is 'n klein dorp. Hy sê, wie, kan nie glo nie. Dit is verskriklik. Ek vertel jou net hier goed. Ek wil hê die oomblik toe ek begin besef dat God is groter en hy wil sy heerlikheid in my openbaar. Daar's sy krag, sy gesag, sy autoriteit wat in my werk. En hierdie gesag en krag werk soveel goed dat ek goed seker kan bid of dink nie. En ek loop daar en ek sê, Here, ek verstaan dit nie. Ek sê, dit was about 63 jaar daai tyd. En nou is ons 84, nee. Ja. Dalk was ek 65. Maar ek loop by Suiderstrand op daai klippe. Ek sê, ek verstaan dit nie. Here, daar's maatskappye in die wêreld wat mense voor werk. En as hulle klaar gewerk het, kry hulle aftrede, dan kry geld, dan kyk na hulle gekyk en dan 'n plek. Ek sê, hoekom in u koninkryk? Ek verstaan dit nie. En toe my praat, wat glo jy? Ek wil iets vir julle vertel na daardie gesprek. En daar goed gebeur wat my skaam gemaak het. Skaam vir my arrogansie. Skaam vir dit gesê, jy weet, as ek los net so 'n paar syfers nie om te brag nie. Ek wil net vir jou iets vertel, dat het nooit in my lewe gebeur, dat ou vir my 3 in die nag bel en sê, wat is jou rekeningnommer? En as ek môreoggend weer gaan, is daar oor die 100,000 rand in my rekening inbetaal, nie 1 of 2 of 3 keer, 'n paar keer, en 'n ander ou sit in 'n vliegtuig in Dubai, en hy laat weet vir my, kyk gou, ek het 220,000 in jou rekening inbetaal. Dis goed, dat nooit in my lewe gebeur het nie. En die Here kom, en hy draai die ding om, en toe ons nou by die kinders is, so net uit hulle pa, ma, ons net vir julle twee sê, daar is julle bly, vat niemand by julle, julle sal bly tot julle die dag dood is, dis julle blyplek, ons sorg vir julle. Maar daai huis kon nie gehad nie, want ek en Rita het die geld gehad om te bou, tot die dak op is, en toe hulle ons kom help klaarmaak, maar daar's duisende
dig by 1 miljoen rand van ons kant af daarin, wat ek nie gehad het nie. Ek het op die klippe geloop en bid. Hy het my gehoor en sê, nou sal ek jou wys. Ek gaan vir jou 'n paar dinge wys. En toe wys hy vir my groot dinge. Anderster het ek en sy ook somewhere in 'n tweedehands karavaan moes gaan bly. Maar God, wat kragtig in my werk. Want ek glo in 'n God wat in staat is om groot dinge te doen. Ek bid die Here, ek wil net deurkom elke maand. Ek bid die Here vir oorvloed. Ek wil nie net gesond wees nie, ek wil ordentlik gesond wees. Ek wil energiek wees. Paar mense vanoggend kon sê, het vir Rita lanklaas so gesien. Maar ons het gebid en ons het gebid. En daar is nie altyd, maar God het iets in haar liggaam kom doen. Here het iets vir haar kom doen. Ek vertel jou net al die goed. Ek wil hê jy moet verstaan, as hy deur geloof in jou hart werk, dan is die volmaakte binne in jou, met al sy liefde en heerlikheid. En hy openbaar hom in jou en deur jou op 'n manier dat die wêreld verstom en verbaas is dit dan nie die man nie? Is dit dan nie die vrou nie? Hulle praat oor die Here Jesus, hoe die wonderwerke sien. So sê hulle, maar hy man, is hy dan nie die seun van die carpenter nie? Sê broers en susters, maar hulle breedjes, ons ken die pere. Wie sê hy? Waar kom hy vanaf? Hy is besig toe om God te openbaar. Hy is besig om sy Vader te openbaar. Want hy sê vir hulle, glo my as dat Vader in my is. As julle my nie glo net ter wille van die werke wat julle sien, want dit is God Vader wat in my bly, wat die werke doen. Hy sê, doen dit. Kyk wat ek vir julle goed sê. Hy is bereid om groot dinge te doen. Dit gaan nie oor ons vlees nie. Dit gaan oor sy heerlikheid. Dit gaan oor openbaring. Laat u koninkryk kom. Laat u wil geskied in die hemel, so ook hier in my lewe. Let it be God. So, Lord, show yourself. How must I show myself? Through me and in me. And the revelation of your power, that the world, that they will know you are God, you are Christ in me. Wie is nog bij mij? Vers 21. Vers 21 sê, aan hom die heerlijkheid. Hy wat in jou woon. Aan hom die heerlijkheid, hy wat in jou bly. In die gemeente in Christus Jesus, deur alle geslagte. Hy sê alle geslagte, tot in ewigheid. Hy sê tot in ewigheid, alle geslagte. Never to stop. There's not going to be a stop somewhere. Gaan nergens 'n stop wees. Hy sê, for eternity. Wie is nog by my? For eternity. Ek praat van die koning van die konings. Wat hier geloof in ons harte kom woon. Wil jy hom toelaat om deur jou te lewe? Wil jy hom toelaat om sy krag deur jou te openbaar? Sy gesag en sy heerlikheid deur jou te openbaar. Ons is sy liggaam, medelede van sy liggaam. Deel van sy liggaam. Ek wil hê kerk, julle moet iets, ek gaan probeer om te stop, maar ek wil iets hê jy moet verstaan. Ons kom hier 'n tyd, en ek kan amper sê 'n helse tyd, want dit was toe nie 'n hemelse tyd nie, wat almal op 'n weghaping gewag het, wat ek en Tron en Andries vir hulle gesê het, dit gaan nie kom nie, en toe mense ons nie geglo nie, ander ouens geglo, toe het dit nie gekom nie, ons is nou nog hierso, en ek vertel vir jou, dat jy vandag moet hoor. Ek kom vertel vir jou, dat die Here wil hom in sy kerk en deur sy kerk openbaar. Ek wil hê jy moet weet, hy kom nie vir 'n verslaane bruid nie. Hy kom nie vir 'n bruid vlek en rimpels nie. Hy kom vir 'n oorwinnende bruid, deurbrakend in sy heerlikheid, singend, jubelend, ons in Christus. En ons sien om ons wonderwerke gebeur. Is u nog by my? Wie is by my? Kom ons bid saam. Partykeer terwyl jy oor toe is, luister ek na ander predikings, dan wonder ek net, mis ek het of wat gebeur? Want het gaan net, jy weet, hoe sleg jy is en hoe dit jy is en hoe dat jy is, jy moet nou maar
Jy weet, selfs die Here het gesukkel, so sukkel jy ook nou maar, en Paulus het gesukkel, so sukkel jy maar, terwyl Paulus sê, man, ek is gevoeter en geslaan, omdat ek vir julle goeie nuus bring. Die goeie nuus is, dit hoef nie so te wees nie. So vanoggend bring ek vir jou evangelie goeie nuus. Wat ook al jou lewe aangaan, dit hoef nie so te wees nie. Die wêreld skryf boeke. Die Here het ons een woord gegee. En dan kom in Hebreërs 1. As jy in die ou tyd het God op verskillende maniere die profete gespreek. As jy maar die dae praat hy met ons deur sy seun. En ek bring vir jou seun Jesus, die verreëse een wat opgestaan het. Wat deur die geloof in jou hart woon. Wat jy al sy dieptes en heerlikheid kan ken. En hy homself wil in hier jou openbaar. Die vraag is, glo jy dit? Aanvaar jy dit? Praat jy dit? Of sit jy op die ashoop soos Job? En baie mense is lief om my te sê, ag, ek is soos Job. En laatst baie ons die tekste lees, Job, en Job sê dit, en Job daar. Ek wil net vir jou sê, Paulus sê, dat Jesus Christus, as die oorwinnaar, wat opgestaan het uit die graf. Jy hoef nie Job te speel nie, of Job se triks in jou lewe te hê nie. Al wat jy moet hê, ek het opgestaan, saam met Jesus. Job is dood en Christus leef. Dankie, Here. As jy my vanoggend gehoor het, en sê ek glo, dat die Almagtige in my woon, die volheid van God in my is. Wil jy net as 'n teken van jou geloof net op jou voete staan en sê, that's me. Staan net op, voor ek bid. Dankie. As u mense iets van die prys betaal, is u liggaam, als medelede van die liggaam. Ek dank u vir u volheid in hulle. Ek dank u vir u volheid. Die volheid van God wat in ons woon. Ek bid vir u mense. Ek bid vir u mense. Ek bid vir u mense. Dis u kerk. Bid vir hulle vir deurbrake, belewennisse. Kragtige dinge om te gebeur. Kragtige dinge om te gebeur. Ek hoor die Gees sê, en hoor hierdie woord. Ek hoor die woord die Gees sê. Jou plek waar jy wil sit, is altyd op die ashoop. En ek hoor jy vra vir my, hoe kan ek nie anders as om daar te sit nie? Kyk wat met my gebeur en kyk waar ek is. Kyk met my situasie. Maar ek hoor die Gees sê vir my, ek wil hê jy moet hoor dat Jesus Christus sy lewe gegee het vir jou. Sodat elkeen wat aan hom glo en nie verlore sal gaan nie. Daai woord verlore is to come to destruction nie. Maar have everlasting life. Speaking about life, it's God's life for you. God's life. Dis nie 'n godsdienstige storie hierdie nie, dis die waarheid. Ek speel die kerk nie, hierdie is die waarheid. Jesus is die waarheid. En ek hoor die Gees van die Here sê, if you receive me, you receive everlasting life. You receive everlasting life. A joy unspeakable. Joy unspeakable. Christ in you. No fear. Die koninkryk van God bestaan nie uit vrees nie.
liefde en krag en selfbeheersing. God's kingdom. Ek dank U vir U kerk toe. Ek het vir iemand 'n woord gegee en ek hoop U het gehoor in die gemeente, moenie op die ashoop gaan sit nie. Staan op saam met Christus uit die dood. Sy nuwe lewe. Sy ander lewe. Begin glo sy waarheid. In Jesus naam. Ek is nie te hastig nie. Iewers in die gees moet daar 'n ding gebreek word wat nie van God af is nie. Iewers daar 'n stronghold wat in die sogenaamde kerk en sogenaamde godsdienst aan mense vasgelê het. Daar's 'n stronghold wat moet gaan sodat die verreëse Christus geopenbaar kan word. Gesien word. It's time for the revelation of Christ. Dit is nie meer 'n mysterie nie. Dit is nie meer 'n geheimenis nie. Dit is nie meer verborgenis nie. Dit is oop en bloot. Just go for it. Ek dank U wat U doen. Dankie. Dankie dat hierdie skouer vinnig genees, vinnig gesond word, pynloos is in Jesus naam. Dankie Vader. Dankie vir U kerk. Voor ons gaan sit. Wil jy nie dalk as jy wil, jy hoef nie, as jy nie wil, maar as jy wil, net 'n hand opsteek en sê, thank you Jesus. I receive your word. I receive your word. I receive your life and your love. Your power, your glory, your fullness, I receive. Just do it. In Jesus' name. Dankie, Here. Amen. Amen. Baie dankie, kom maar sit. Sit net so 'n paar oomblik, my vrou wil iets sê. Net voor sy iets sê, wag net so 'n bietjie. Leonie vra, julle moet kom saam kuier daar agter, want daar is koekies. Is 'n chocoladekoek, 'n melktert en sulke goed. Nee, toe maar, ek ga niet daar. Dat is koekies daarachter. Als je hier klaar is, kom eten en drinken, kan je samen daarachter.